Die oude eik Gastehuis is geleë naby Riversdal. Die plaasomgewing en groen grasperk terrasse maak die Gastehuis 'n moedbly plek. Oude eik het 4 aparte en suite semi-selfsorgkamers. Dan is daar ook die ou meel selfsorg gastehuis met 2 slaapkamers, 'n sitkamer en 'n groot kombuis. Daar is 'n lieflike swembad en 'n pragtige tuin. Die oude eik gastehuis, waar voelsang en stilte jou siel laat rus.